Ai, goeienaand my mense, jong. Kyk, ek het vanaand iets besef. Ek het iets gesien. Nee. En ek kan nou nie, ek kan regtig nie die ding verstaan nie, nee. Dis nou regtig, my brein, weet ek, is te klein om God te verstaan nie. Ek kan nie my almagtige Skepper verstaan nie, nee. Maar nou, nee, vanaand toe kyk ek nou na iemand, nee. En dis 'n mens, dis 'n skepsel van die almagtige Vader daar bo af, nê. Nee. Ek gaan 'n sigaret rook, né? Nee. So nou die buurman wat langs my bly, nê. Nee. Hy breek. Hy, wat is die woord vir breek? Ek weet nie wat die Afrikaanse woord vir breek is nie, maar hy breek nou. Kyk, sy salaris, nê, is soveel. Toe ek daai payslip sien, nê, toe kyk ek die ding, sê ek, okay, happy days vir jou, my bro. Bliksem. Ek het nie geweet jy kry soveel geld nie, maar okay. Kom wil jy by my kom breek? Jy weet, hoekom wil jy nou by my kom spog? Maar dis nie spog nie, dis breek, jy weet, soos in, hy wil nou my neus daarin vryf. Hy kry soveel geld, né? Nou, ek het nog net een keer voor dit ook so 'n man ontmoet in my lewe, né? Iemand wat hy 10 keer meer as ek, né? En kyk, maar ek het maar gelag vir die buurman wat voorheen nou hier langs my gery, maar toe die nuwe buurman vandag kom met sy paycheck, né, toe sê hom, luister hier, hamba wena, loop. Hy vra, hoe nou? Ek sê, vat jou vleis, vat jou ys, ek is moeg, ek kan nie braai vanaand nie, so gaan soek iemand anderste, ek kan nie saam met jou kuier nie, ja. Maar nou die vorige keer wat so iets met my gebeur het, nie. Kyk, hierdie was nou, vanaand was iets wat ek agtergekom het, nie. Die vorige keer was daar ook 'n buurman, voordat hierdie nuwe buurman ingetrek het, nie. Hy het 4 of 5 keer meer as ek gepay, nie. Weet, ek ry nog steeds my, man, ek het 1995 Golf 3 Cabriolet, ou. Hy het ten minste die kar se dak, ek kan outomaties afslaan, opslaan. Ja, die kar rook so 'n bietjie as jy hom trap, die kar ry nog lekker, daar is nie turbo op of iets nie. Maar nou die vorige bra, hy het 'n Golf 5 GTI, so silwer een gehad, hè. Maar nou nee, soos ek sê, hy het 4, 5 keer, 6 keer seker meer geld verdien as ek. Nou, ons het dieselfde ure gewerk, waar ek 1 rand gekry het, het hy 5 rand gekry, nee. Maar hy het nou daai tyd, het ek hom nie regtig goed geken nie. Hy het 'n vrou gehad wat by hom bly, so lekker dikkietjie, en sy kind. Jy weet, ek het Margat saam met my Margat vrou en my Margat kinders gebly, nee. Maar die bra was jaloers op my, nee. Nie oor dat ek 'n ou kar het nie. Nie oor dat ek 'n Big screen TV in my huis het nie, ou. Hier in my huis is daar nie TV nie, ou. Ek kyk nie TV nie. Nee. Ek weet nie hoekom hy jaloers was op my nie. Nee. Maar toe kom ek agter, al het jy niks, nê? Dan gaan daar mense wees wat jaloers is op jou. Want die man, hy was jaloers op my geluk. My geluk wat ek saam met my vrou en my kinders gehad het, nê. Hy was jaloers op dit, nê. Sy girlfriend wat hy daai tyd gehad het, sy het vir my kom sê, hulle staan hier by die venster, by die kombuisvenster, en daar by die sitkamervenster het hier na my kant van die huis toe kyk, soos Tannie Stinie. Dan trek hulle die gordyn weg, nee. Dan staan hulle vir ure en ure en ure daar, nee, om te kyk, as ek en my kinders speel, weet, of ek sit net bietjie musiek aan en ek dans met my vrou op die stoep, of. Maar hy is jaloers op my geluk, hy het 10 keer meer as ek, nee. Ja, okay, ja, hy het seker 20 keer meer skuld as ek gehad daai tyd, maar hy het meer as ek, ou. Maar hy is jaloers, nee, op my geluk. Wat se tipe wit mense is ons, hy? Wat se tipe wit mens is jy, nee? Dat jy tot op die ou of die mens of die dude of hoe kan jy jaloers wees? Hulle het minder as jy, nee. Jy is meer geseënd. Jy, ja, nee, maar jy is jaloers, hy. Jy is jaloers. Nie op daai man, omdat hy niks het nie, omdat sy kar oud is nie. Kyk, my kar is mooi, ou. Jy's daai Golf 3 Cabriolet, ou. Is 'n sexy kar, ou. Ja, 17 duim mags op met sulke dun rubberband tires, Koenig suspension op, Brembo brakes, weet. Maar dis my kar. Dis 'n 1995. Ek bedoel, dis nou wat 30, 31 jaar oud al, ou. En die bra is jaloers op my kar. Maar hy ry 'n splinternuwe Golf GTI, ou. Nee. My tuin is netjies en skoon, ou. Weet, die gras is kort, die vetplante hier op die stoep. Ook daai bra kan nie eers 'n plant in die lewe hou nie, nee. Maar hy is jaloers op my, nee. Ja, omdat ek gelukkig is. Al het ek niks, hy is jaloers op jou geluk. Kan jy dit oorvertel? Wat se tipe mense is die Afrikaners? So, weet nie, ek sê maar net altyd, Afrikaner is Afrikaner. Bly weg van my af, ou. Ek is 'n boer. Maar dit is waar dit gaan. Hulle is jaloers op jou, want hulle is die vyand se kinders, man. Hulle is die Satan se kinders. Daai man het 6 kinders by 6 verskillende vrouens, ou. Ek het 2 kinders by 1 vrou. Maar hy is jaloers op my. Al het ek niks nie. Soos ek sê, hy het 10 keer meer as ek, maar hy sien nie dat hy 10 keer meer as ek het nie. Hy kyk na my en dan is hy jaloers op my, ou, en al het ek niks nie. Ja, nee, klomp dom man paras, nee. Ek is omsingel hier in Gauteng deur die klomp dom man paras, ou. Ek moet sê, daai bra wat vandag hier ingekom het, hom gesê hy, hamba wena, loop. Uit my huis uit, uit my huis uit, ek soek die soort nie hier by my nie. En kyk, ek en my eksvrou is geskei oor die vorige buurman. Nou kom hierso, hier trek 'n nuwe buurman in, nou wil hy selfde kak. Ek het nie vrou nie, wat wil hy? Hey, check wena, check. Dis wat ek wil sê, check. Ek het nog steeds niks nie. Check wena, hoekom wil jy jaloers wees? Hy sien in my iets wat hy nie kan hê nie, en dis happiness. Dis omdat ek naby aan die Here leef. Dis omdat die Here hier binne in my hart, nê, geluk gegee het. Kyk maar rond, mense, kyk maar rond, jong. Dis wat aangaan met die ANC en die GNU. Hulle is jaloers op jou omdat jy wit is. Omdat jy uitverkorene is, ou. Dis hoekom hulle alles wil steel en afbreek, nê. Nee. Dit gaan nie oor om die swartes arm te hou nie, dit gaan oor om my en jou boer taal af te breek. Dit gaan om ons skole af te breek, Bella Bill. Dit gaan oor National Health Insurance, nê. Nee. Dit gaan oor laat die immigrante in die fokke land inkom. Dit gaan oor laat daar klomp drug dealers en goed, nê, nee, in die skole inkom. My dogter het verval in 'n lewe van dwelms in as gevolg van hierdie klomp Nigerians inhou. Ek moes haar daar uitruk, nê, nee, en ek moes haar toesluit in 'n kamer hier by my huis, nê, nee, laat sy kan skoon raak as gevolg van dwelms so. Maar nog steeds, ja, as die duiwel, hy is jaloers op jou. Luister mense, staan sterk in die geloof, nee, staan sterk. Hou jouself suiwer. Moenie jou bloed vermeng met die ander mense nie, jong. Staan sterk in wat jy is. Jy's 'n boer. As jy boer is nie, is jammer om van jou kak te hoor, Afrikaner, jou volksverraaier. Gaan terug, gaan staan daar saam met die Engelse, nê, maar vir my, nê, gaan julle nie weer onderdruk nie, ou. Julle het my voorsate onderdruk, nê, my voorsate vermoor, nê. My voorsate se bloed is hier in die grond, soos wat Abel se bloed in die grond is toe Kain sy broer vermoor het. En dan lieg hulle oor dit. Die Here is nie blind nie. Die Here sien wat gaan aan. Die bloed van Abel, die bloed van ons voorsate, roep jy die grond uit na die Here toe. Lekker aand vir julle.